Môre allemaal. Sjoe, kan julle glo dat ons alweer nog 'n week van die jaar verby? Ek kan nie glo hoe vinnig gaan die tyd alweer verby nie, nê? Sommige een van die dae is dit alweer Kersfees. Hierdie week het dinge nie so baie goed gegaan met Annika nie, maar Edouard het haar gehelp om 'n baie goeie plan te maak om beter te voel. Kom ons kyk 'n bietjie wat het met hulle gebeur. Sjoe, Annika, ek het die lekkerste dag by die skool gehad. Ons het pauses speletjies gespeel. Maar dit was nie so lekker toe een van my maatjies seer gekry het nie. Wat was die lekkerste en die slegste deel van jou dag? Ek het nie 'n lekkerste deel gehad nie. Net slegte dele. Natalie kom spog met haar nuwe rok. Dis 'n baie mooi rok vol valletjies en blinkertjies. Ek wens ek kon ook so 'n mooi rok hê. Natalie het gelag vir my ou rokkie en gesê ek lyk lelik. Sies tog, Annika. Dit moes vir jou baie sleg gewees het toe Natalie jou spot oor jou rok. Ek dink ek weet hoe jy voel. Ek kyk partykeer na die mooi en duur speelgoed wat die ander kinders skool toe bring. Dan kry ek myself jammer oor alles wat ek nie het nie. Daar is vandag 'n nuwe maatjie vir die eerste keer by die skool. Ek het haar jammer gekry, want sy het eenkant gesit en niemand het met haar gespeel nie. Ek weet mamma sê altyd ons moet vriendelik wees met maatjies wat nuut is. Maar ek was skaam oor my ou rokkie en ek was bang dat sy ook vir my gaan lag soos Natalie. Ek het liewer nie na haar toe gegaan nie, maar toe dit huis toe gaan tyd is dit ek gesien sy huil 'n bietjie. Dit was sommer 'n slegte dag. Mamma het een keer vir my gesê, ek moet myself herinner dat hoewel daar altyd mense is wat meer as ek het, daar altyd ook mense is wat minder as ek het. As mens dink aan die mense wat minder as jy het, dan is jy sommer weer dankbaar vir alles wat jy het. Jy's reg. Natalie het 'n baie mooi rokkie en hulle woon in 'n groot huis. Ja, en Sipho se pappa koop vir hom elke speelding wat hy wil hê, selfs speelgoed wat met batterye werk en geluide maak. Maar dan is daar die nuwe maatjie wat niemand het om mee te speel nie. Dit is ook 'n maatjie wat ek al by die skool gesien het wat selfs in die winter kaalvoet loop. Want sy het nie skoene nie. Ek en pappa het 'n oom gesien wat op die straathoek staan en kos vra, want hy het sy werk verloor. En ek kry die tannie langs en so jammer. Sy stok alleen in haar huis. Kom ek en jy dink aan 'n manier hoe ons hierdie mense kan help. Ek is seker dit sal jou ook sommer beter laat voel. Edwin, jy is die beste. Ek gaan sommer nou vir die nuwe maatjie 'n prentjie gaan teken en dit môre vir haar gee. Dan gaan ek haar nooi om saam met ons te kom speel. En ons kan ons kaste regpak. Al die klere wat te klein is, kan ons in 'n sak sit en vir daai maatjie wat nie skoene het nie, se mamma gee. Ek gaan vir die tannie langs aan blomme pluk en dit vir haar neem. Miskien kan sy sommer vanaand by ons kom eet. Ek gaan dadelik vir mamma vra. Dankie, Edouard. Jou plan het baie goed gewerk om my te laat beter voel. Dit was toe nie 'n slegte dag nie. Dit was 'n heerlike dag. En die beste deel van my dag was dat ek ander mense kan help. Maatjies, oral waar jy om jou kyk is daar mense wat swaar kry. So baie mense het nie kos om te eet nie. Hulle bly in klein plakkershuisies en in die winter kry hulle baie koud. Dis nie net groot mense wat swaar kry nie. Daar's ook baie kindertjies wat nie elke dag kos het om te eet of klere het om aan te trek nie.
In die tyd toe Jesus op aarde was, was daar ook baie arme mense en mense wat swaar gekry het. Jesus wou die mense leer dat hulle moet omgee vir hierdie mense en hulle moet help, want dit is wat hy heel dag gedoen het. Baie keer as Jesus vir die mense iets wou leer, het hy vir hulle 'n gelykenis vertel. Dis soos 'n storie wat Jesus vir hulle vertel het, sodat hulle hom beter kon verstaan. Vandag gaan ek vir julle so 'n storie vertel oor die barmhartige Samaritaan. Eendag was daar 'n man op pad van Jerusalem af na Jericho toe. Onthou, hulle het nie karre gehad nie, so die man moes stap. Langs die pad het rowers hom aangeval. Daar was sommer 'n hele paar van hulle en hulle het al sy klere uitgetrek, hom geslaan dat hy half dood bly lê en toe het hulle weggehardloop. Daar lê die arme man. Sies tog, ek wonder wie gaan hom help. Wag, hier kom 'n priester verby. 'n Priester is amper soos 'n dominee vandag. Hy sal dan seker dadelik stop en die arme man help, nê? Maar die priester sien die man en stap 'n wye draai om hom. Hy help hom glad nie en die arme man lê nog steeds in die pad. Gelukkig kom daar nog iemand verby. Dis 'n Leviet. 'n Leviet was ook iemand van die kerk en hy doen so waar dieselfde. Hy sien die arme man, maar hy gaan ook ver van hom af verby. Sies tog, hierdie man is besig om dood te gaan. Wie gaan hom help? Wag, hier kom nou iemand. Dit is 'n Samaritaan. Ons noem hom 'n Samaritaan want hy het in Samaria gewoon. En kyk, hy ry op 'n donkie. Ek weet nie of hy die man sal help nie. Kom ons kyk. Die Samaritaan sien die man en dit lyk of hy hom jammer kry. So waar, hy gaan na die man toe. Hy behandel sy seerplekke met olie en wyn. Dit was soos hulle medisyne in daai tyd. En hy draai verbande om al sy seerplekke. En weet julle wat doen die Samaritaan? Hy laai hom op sy donkie en daar ry hulle. Die Samaritaan vat die man toe na 'n herberg. Dis amper soos 'n hotel vandag. En weet julle wat? Die Samaritaan gee vir die eienaar van die hotel geld en sê hy moet asseblief vir die man sorg. En as dit meer kos as wat hy hom betaal het, sal hy vir hom die res van die geld gee wanneer hy weer terugkom. Soos wie dink julle wil Jesus hê moet ons wees? Moet ons wees soos die priester wat die man gesien het en verbygestap het? Dink julle ons moet wees soos die Leviet wat ook ver van die man af verbygegaan het? Of dalk dink julle ons moet wees soos die Samaritaan wat die man gehelp het? Wat dink julle? Natuurlik moet ons soos die Samaritaan wees. Dis presies wat Jesus vir die mense gesê het. Jesus sê in Lukas, hy het die siek mense gehelp en hulle moet net so maak. Kan jy onthou, verlede keer het ons gesien, God is so lief vir jou, dat hy vir Jesus gestuur het om aan die kruis te sterf. Maar daar was ook goeie nuus. Jesus het mos nie dood gebly nie. Na 3 dae het hy opgestaan uit die dood. Daarna was hy nog 'n rukkie lank op aarde en toe is hy op die wolke na die hemel toe. Voordat Jesus opgeneem is in die hemel, het hy vir sy disippels gesê, hy het nou vir hulle 'n baie groot werk. Hy praat nie net met sy disippels nie, hy praat ook met jou en met my. Omdat Jesus nie meer op die aarde gaan wees nie, moet ons sy verteenwoordigers hier op aarde wees. Sjoe, dis 'n baie moeilike woord. Maar al wat dit beteken is dat ons nou in Jesus se plek hier op die aarde is. Ons moet nou vir mense help soos Jesus dit sou doen. En ons moet vir mense van Jesus vertel. Help, help! Ek weet nie hoe om God se helper te wees nie. Toe maar, dis glad nie moeilik om God se helper te wees nie. Want jy is nie alleen nie. God het vir jou 'n helper gestuur.
die Heilige Gees. Die Heilige Gees is God zelf wat elke dag bij jou is, al kan jy hom nie sien nie. In die Bijbel staan daar, die Heilige Gees sal vir jou kracht gee om Godse werk te doen. Al wat jij moet doen, is om net gehoorzaam te wees. Nou wonder jullie zeker, hoe kan ik helpen? Kom, ik geef jullie een paar plannen. Jullie, ons het nou gezien wat er plan Annika en Edouard gemaakt het om mensen te kan helpen. Maar ik wonder of jullie weet hoe jullie mensen kan helpen vandaag. Want dit is wat Jesus wil hê ons moet doen, hè? Jesus wil hê ons moet mensen helpen, soos wat hy mensen gehelp het. Dit is mos wat die story nou vir ons geleer het. So vandag het ek vir ons 'n prentjie saamgebring. Sien julle hierdie prentjie? Dit is 'n prentjie van 'n plakkerskamp. En dit gaan ons help om te leer hoe kan ons mense help. Agter party van hierdie huisies is daar 'n prentjie weggesteek wat vir jou gaan leer wat jy kan doen. Kom ons kyk wat is agter die eerste een. So as ons hierdie flappie optel, dan kryp daar 'n Bybel weg. Wat dink julle leer dit vir ons? Dit leer vir ons, Jesus wil hê, ons moet vir ander mense van hom vertel. Jesus wil ons hê, almal moet sy kinders wees, nee? En dis ons werk om vir mense van Jesus te vertel, sodat hulle hom in hulle hartjies kan innooi. Kom ons kyk wat kry by die volgende huisie weg. So agter hierdie huisie is daar 'n beker met water en 'n glasie. Wat dink julle beteken dit? Dit beteken maar net, as jy sien iemand is dors, en jy gee vir hulle water, dan leer Jesus jou in die Bybel, dis net so goed, asof jy vir hom water gegee het. Dis 'n klein en 'n ou maklike ietsie wat jy kan doen, maar het maak 'n groot verskil in iemand se lewe. Kom ons kyk wat is daar nog. Wat kryp agter hierdie ene weg? Dis 'n appel. So net soos die water ons geleer het, leer die appel ons, dat Jesus sê, as ons vir iemand kos gee wat honger is, is dit net so goed, ons het vir hom die kos gegee. Is dit nie wonderlik nie, net is so makkelijk om iemand te kan help. Kom ons kyk wat kan ons nog doen. Agter hierdie flappie is daar 'n noodhulpkis. Nou, ons het mos nou die dag mooi geleer hoe ons mense kan help wat siek is, nee? So dit beteken maar net, as iemand seer gekry het, of iemand voel nie lekker nie, dan kan ons hulle help. Al kan jy net by hulle sit omdat hulle huil as hulle knie seer is nadat hulle van die fiets afgeval het. Dit maak nie saak nie, dit help ook want dit laat hulle hartjies beter voel. Dan is daar ander mense wat 'n belangrike werk doen en wat dokters word om mense te kan help. Nee, kom ons kyk wat is daar nog. Agter hierdie flappie is daar twee mense wat vir mekaar 'n drukkie gee. Wat dink julle beteken dit vir ons? Dit beteken ons moet omgee vir ander mense. Ons moet Jesus se liefde in ons hartjie hê en dan moet ons daai liefde vir hulle wys, sodat hulle ook vir Jesus kan leer ken. En dit is so maklik soos om vir iemand 'n mooi glimlag te gee of om vir iemand 'n drukkie te gee wanneer jy sien hulle voel nie lekker nie. En onthou om vir die mense vir wie jy lief is te sê jy's lief vir hulle, nê? Dis ook 'n manier om hulle te help. Miskien het hulle net nie 'n lekker dag nie en dan beer dit hulle sommer op. Kom ons kyk die laaste prentjie. Agter hierdie prentjie is daar 'n goudgeel hemp. En dit leer vir ons dat ons het so baie goeders wat ons nie meer dra nie of klere wat al te klein is vir ons. Weet julle wat, daar's baie mense wat nie eers klere het nie, wat nie nuwe klere kan koop nie. So jy kan jou klere wat nog mooi lyk, wat iemand anders kan dra, vir hulle gaan gee. Hulle gaan baie bly wees daaroor. En jy kan dieselfde doen met jou speelgoed waarmee jy nie meer speel nie. Gee dit vir 'n maatjie wat dalk nie speelgoed kan bekostig nie. Vir hulle is dit net so goed soos nuwe speelgoed. Nou toe, ek hoop julle gaan hierdie plakkershuisies van ons onthou en dat julle sommer in die volgende weke wat kom baie mooi ander mense gaan help en vir Jesus kan wys jy is 'n helper vir hom. Kan julle nog onthou hoe Annika gevoel het toe sy besluit het sy gaan liewer ander mense help as om haarself so jammer te kry? Sy het baie gelukkig gevoel, nê? Wys 'n bietjie met jou gesig hoe lyk jy as jy gelukkig is? Ja, ons het 'n groot glimlag op ons gesig as ons gelukkig is, nê? So vandag gaan ons 'n mannetjie maak wat ons kan eet na die tyd sommer en daai mannetjie moet baie gelukkig wees.
So kyk 'n bietjie hoe lyk my koekies wat ek versier het. Hulle het hare en oogies en 'n mond wat baie groot glimlag, nê? Want my mannetjie is somme baie bly. So kyk wat het jy in die huis en dan bak jy somme jou eie mannetjie wat ook gelukkig lyk, want dit is baie lekker om ander mense te help.